Ek het 'n foutjie gemaak op prontuitgesoet. Voorsit. Zeg hem voorsit. Kom maar kijken, ik zie het gaan. Content is an application that needs to go from every day episode 8. 6 lampen water. En jullie kan gaan. Als jullie wil weten hoe jullie deel niet kan, het zelf is. Ja. Cool, so ons is net klaar gemaak vir die dag, ons vir die oggend, ons het afgeneem by Pasteer en hebben net klaar gemaak by Reservoir van die mensies wat die werk, die stafmembers kom afneem hierso en ek dink dit het goed gegaan, so hoop so en niemand het daarom seer gekry nie.